betrokke. Maar ek lees vir ons in Filippense 3, vers 13, 'n bekende gedeelte. Hy sê, broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles al het nie. Maar een ding doen ek maak my los van wat agter is, ek strek my uit na wat voor is. En dan vers 14 sê ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal, waartoe God my geroep het, in Christus Jesus. En ek wil net 'n stukkie, ek wil hê dat ons net vanoggend so 'n bietjie gaan myn. Die woord is so kosbaar en daar soveel diepte in die woord, as ons 'n bietjie gaan myn in die woord, en ek vra Here Heilige Gees om saam met ons te kom myn, om weer hierdie stukkie wat ons al so baie gehoor het, net weer 'n bietjie nuut te sien, 'n bietjie vars toenadering op hom te sien. En so ek gaan hom aan sulke stukkietjies breek, en dan myn ons net so 'n bietjie in hom. Daar vers 13 waar hy sê, broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles al het nie. En as ek dink, wat sê hy vir my, hy sê dat ek verbeel my nie dat ek die wysheid in pag het nie. Ek maak nie staat op my eie insig en kennis nie. Ek maak nie staat op wat laat ek dink ek het dit reeds vermag nie. So dit is vir my so mooi dat Paulus, wat soveel boeke in hierdie Nuwe Testament geskryf het, hy sê ek het dit nog nie gemaak nie. As ek moet sê in Engels, I have not arrived. En dit sê vir my ook nog dat ons nog 'n skrif is 1 Korintiërs 2 vers 9 wat sê wat die oog wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het nie, en wat in die hart van die mens nie opgekom het nie, dit het God gereed gemaak vir die wat hom lief het. Ja. Jy sien, ons wat nou al bietjie, wel meeste van ons wat nou al 'n bietjie jare op het, sien party is nog nie so grys soos ander nie. Ons het al 'n pad geloop met die Here en ons been around. Nou ons was nou al, ons was bedrywig in ministry, bediening vir baie jare, baie met die dinge van die Here te doen gehad. En ons het 'n pad geloop, maar ons kan nooit arrive nie, terwyl ons hier is nie. Ja, daar's altyd meer. Hy sê, juist dit wat jy, ek en jy, die seuns en die dogters van die Here, dit wat jy nog nie gesien het nie, dit wat jy in jou wildste drome nog nie kon gedroom het nie, sê hy, dit het God gereed gemaak vir die wat hom lief het. Ja. So, ons hoef nooit op 'n plek te kom wat sê, weet ek begin nou al my aftrede se kant toe staan in bediening, los dit vir die jonger manne, jonger vrou, laat die jongeres aangaan, ek gaan so 'n bietjie op 'n rustiger fase, want ons is splinter nuwe seisoen nog steeds wat gereed gemaak is vir elkeen van ons. En ons kan nie retire nie, ons kan refire. Ons kan nie in 'n aftrede mode gaan nie, want ons het net hierdie tyd om ons roeping uit te leef. Ons roeping is nie vir hierna nie, die roeping is vir hier, vir nou. En as ons 'n bietjie verder lees, vers 14 sê hy, ek span my in om by die wenstreep te kom. So ons is nou in hierdie lewenspad, maar wat Paulus kom doen is, hy sê, waarheen is ek op pad? Of swerf ek net? Daar's 'n verskil. Nou het enige man by die werk aangekom daar by my, en hy kom rigting aanwysings vra, want hy moet iets aflewer. Ek vra toe vir hom, maar waar kom jy vandaan? Hy sê nee, hy kom al van Johannesburg af. Ek sê, my vriend, jy ry uit Johannesburg uit, maar jy weet nie waar jy gaan nie. Ek verstaan nie mooi nie. Ja. How can you leave your place of work not knowing where you're going? Ek onthou dit nogal gery. En hy sê nee, hy het toe maar gery, maar op pad hiernatoe, hy het airtime uitgeraak. En so hy het nou airtime op sy foon verloor, so hy kon nie die adres gaan soek op sy foon. En hierdie is nou al 'n hele ruk terug, 'n jaar of 3 terug. En ek het baie daaroor gedink dat die kinders van die Here raak uit airtime. Ek my nie dat ek dit alles al het nie. Maar een ding doen ek maak my los van wat agter is. En ek strek my uit na wat voor is. En dan vers 14 ek sê, ek span my in om by die wenstreep te kom,
sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus. En ek sê, ek het vir hulle 'n storie vertel van 'n man wat met my werk om aanwysings vra vir 'n aflewering wat hy moet doen, maar hy het nie geweet waar is die adres nie. En die rede is hy het airtime verloor op sy foon. So toe kon hy nie by die adres uitkom nie. En wat het in my hart ingespreek het, is dat baie keer dat ons is op hierdie lewenspad en die lewe gebeur met ons. En ons verloor airtime, ons verloor ons adres. Jy sien, in die oomblik wat ek geleer het in my lewe is dat elkeen van ons het 'n roeping, 'n lewensdoel wat ons besig is om uit te leef. En wat die vyand kom doen, as hy nie 'n roeping kan steel en wil hy hom vertraag. En die maklikste om hom te vertraag is vat jou destination. Ek meen, jy kan nie op 'n avontuur gaan, jy kan nie op 'n lewensreis gaan as jy nie 'n bestemming nie. So wat doen hy? Hy kom vervaag die bestemming. En nou kom Paulus en hy sê, ek span my in om by die wenstreep te kom. Hy kom sit my droppin weer in. Ek sê, daar is waar jy nou op pad is. Kom maak dit vas vir myself. Ja, die lewe het 'n klomp goed. Maar ons 'n klomp vereistes en die lewe is ingewikkeld en dit raak complicated as ek die Engels so kan insit. Die lewe raak baie besig, maar ek verloor nie my bestemming nie. Jy sien. En dan sê hy, wat doen ek met daai bestemming? Hy sê, ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek my hemelse prys kan behaal. Jy sien, ons moet onsself gereeld onthou waarmee is ons besig. Filippense 3 vers 16, net so een versie onder te sê hy, in elk geval, laat ons koers hou op die pad waarmee ons tot hier gekom het. So ons het niks versmaai nie, maar ons moet nou nie koers verloor nie, ons moet nou nie net begin, want jy sien, wanneer dinge styf gaan, kom Lukas, wanneer 'n ou 'n klomp, kan ek sê, gevegte veg, as jy klomp battles het, 'n mens se selfverdedigingsmeganisme is soos 'n donkie om oogklappe op te sit. Jy gaan in donkie mode, want weet jy wat, ons moet vorentoe beer. Ons nie fout met dit nie, ons moet vorentoe beer, maar ons moet weet waarheen ons beer, want ons is nie donkies nie. Ons het 'n calling om uit te leef. Nou, anders te beer ons net en ons weet nie eintlik waarheen ons gaan nie, maar ons beer elke dag, né? Soos daai ou mense die liedjie gehad het, aanstap rooi is, die pad is lank en swaar, né? Die mense wag al daar, maar daar's 'n destination en ons moet hom vir onsself vashou. 1 Korintiërs 9 sê Paulus vers 26, ek hardloop dan ook nie soos een wat nie van sy doel seker is. Hy vergelyk sy lewe baie met 'n atleet, want dit vat inspanning om hierdie resies te hardloop, hierdie goeie resies. Maar hy sê ek hardloop nie soos 'n resies wat nie soos 'n atleet wat nie 'n doel het nie, wat onseker is van sy doel nie. Ons moet seker bly van ons doel. Ek slaan ook nie soos 'n bokser wat net in die lug slaan nie. Ek sorg dat ek 'n teiken het dat ek hom slaan. Nee, so maak daai goed vir onsself vas. Waarmee is ons besig? Ja, ons gaan deur emotions of life, maar wat's my calling? Wat's my roeping? Jy het nou net gepraat van ons roeping. Ewig goed met ewigheidswaarde. Die ding is van die ewigheidswaarde wat ons van praat. Die prys. Hy span my in by die wenstreep om sodat ek die hemelse prys kan behaal. Dis die ewigheidswaarde. Ons die prys is nie hier nie, maar om die prys te behaal moet ons dit hier doen. Ons het net hierdie tydjie, ons lewens is ons maar soos 'n miswolkie voor die son, sê die woord. Ons het net hierdie tydjie om die prys te behaal, om die resies te hardloop. Maar nou raak ons doelloos. Jy sien, ons begin nou esse hardloop en ons is die kant en ons is daai kant bakboord, stuurboord. En wanneer ons daar kom, het ons nie die prys behaal. Want ons het in oog verloor, wat is die wenstreep? Waarmee is ons besig? So hy kom en hy kom bring vir ons 3 aspekte. Hy sê, luister mooi as hy tussen die, as hy vra Here dat hy vir ons tussen die woord, hy sê, ek sê nie dat ek dit al alles het nie. So hy praat van die hede. Hy sê, al het of die doel al bereik het nie van die verlede. Maar ek span my in om dit alles myne te maak. Hy praat van die toekoms.
So hy praat van 3 aspekte hierso. Hy praat van wat ek het, waar ek is, waar ek mee besig is. Ek span my in waarmee ek besig is. Ek maak my los van wat agter my is. Ek strek my uit na die wenstreep, so ek sit vir my die drop in. Goed, 3 aspekte. Verlede, toekoms. Alright. Nou, hoekom maak hy hom los van wat agter is? Jy sien, want ek sê nou net, ons is nou almal gryserig. En die woord sê, wel, die mensdom sê dat daar kom wysheid met die grysheid. Wat waar is, maar ook nie heeltemal. As jy gaan kyk na die verklaring in die Woordeboek, sê dat wysheid is die hoogste kennis opgedoen deur lewenservaring. En dan gee hy so 'n klein stukkie by en die vermoë om dit toe te pas. Dis waar Here Heilige Gees inkom, dis waar goddelike wysheid inkom. So die Here kom en hy kom gee ons die vermoë om dit wat ons geleer het toe te pas. So ons van die verlede bring ons die wysheid saam, die toepasbare wysheid. Nou, die toepasbare wysheid bring ons van die verlede saam, maar verder maak hy hom los van wat agter is. Want die verlede kan 'n ketting en 'n bal wees. Jy sien, nou sit ek die drop in weer in en ek strek my uit na die wenstreep. Ek kry daai laser fokus van waarmee is ek besig, maar my verlede sleep ek saam, soos 'n anker in 'n ketting. So Paulus maak hom los van die verlede. Iemand het eendag vir my gesê dat as jy met depressie sukkel, leef jy in die verlede. As jy met angs en vrees sukkel, lewe jy in die toekoms. So, Hy moet versigtig wees, want Matteus 6, ek gaan vir julle lees, 6:34 sê, moenie julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommer. Elke dag bring genoeg moeilike. Matteus 6:11 sê, bid ons, Here leer ons bid, gee ons vandag ons daaglikse brood. Jy sien, daar's 'n pakkie bekragtigende genade vir vandag. So 'n sekonde, breekdeel van 'n sekonde na 12. Vandag is die dag wat die Here gemaak het. Wees bly in dit, né? Vier dit. Rejoice. And be glad in it. Psalm 118 dink ek. Wees bly in dit. So vandag is die dag wat die Here gemaak het. En 'n breekdeel van 'n sekonde na 12 giet hy uit wat ek nodig het vir vandag. Dit is natuurlik brood, om te eet, maar al die ander goed wat daarmee gepaard gaan, bekragtigende genade, maar daar's 'n toegang na daai genade toe. Daar's 'n sleutel om in te tap in daai genade. En daai genade is nie vir môre nie. Daai bekragtiging, daai brood van vandag is nie vir môre nie en is ook nie van die verlede nie. Jy sien, as ek die verlede saambring, dan eet hy vandag se brood. nee. En dan dink ek genoeg vir vandag nie. As ek worry oor môre, dan eet hy vandag se brood. Maar hy sê hierso, elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Die bekragtiging vir môre kom môre. Moenie nou met môre karring nie. Ek sê nie ons moet nie doel hê. Ons moet 'n teiken hê vir môre. Maar ons het nie 'n kommer vir môre nie. Vandag is vandag. So, Vandag is die dag wat die Here gemaak het. Wees bly in hom. Vier hierdie dag. Daar is 'n Latynse spreekwoord wat sê carpe diem, né? Wat beteken seize the day. Daai carpe is afgelei van jou kern Latynse woord carpere wat beteken to pluck of to harvest. So die dag is ryp gemaak vir my en vir jou om te pluk. Jy kan hom geniet. Hy's ryp gemaak vir my en vir jou. Hoe wonderlik is dit, jy kan nie, hy's nie groen nie. Hy's ryp gemaak vir my en vir jou om te pluk, om te oes. So vandag is jou dag om te oes. En jy kan bly wees in daai dag. En die bly wees. Nehemia 8:10 sê, the joy of the Lord, hy sê hom net in die Engels so, the joy of the Lord is my strength. Jy sien, the joy, die vreugde wat ek verbly jouself in die Here, ons het dit gesing, né? Wanneer ons verbly in die Here, dan sluit jy sluit oop, jy kry toegang, jy kry access na daai bekragtigende genade vir vandag. Wanneer ons neerslagtig raak, wanneer ons in depressie lewe van die verlede, wanneer ons in vrees lewe van die toekoms, loop ons verby die genade wat vir my gegee is vir vandag. Ek access hom nie.
Ek tap nie in hom in nie. Daarom sê die Here wees bly, ons gaan weer terug Filippense toe. Ons gaan nie weer al die pad so toe. Ek het 'n plek vir haar. Dit was nou net slim. Ons spring in Filippense 4 vers 4. Julle sal dit ken. Hy sê, wees altyd bly in die Here. The joy of the Lord. Ek verbly my in wie? In die Here, of my besittings, of gaan dit goed, of gaan dit sleg? Verbly ek my in die Here. Hy sê, wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Wees aanskikklik teenoor alle mense. Die Here is naby. Vers 6. Moet oor niks besorgd wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan. Sien jy, nou enter ons in die bekragtiging. Hoor, nou gaan ons gaan in die bekragtiging. Hy sê, en die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Maar stap ek in hierdie bekragtigende genade. So what? Ja. Laat die wêreld nou sy ding doen. Ja. Want waar is ek? Ek is in die vrede van God. Voel die bekragtiging net daar. Voel die teenwoordigheid van die Here net hier. Want ons is in sy vrede. En dan sê hy verder, broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle gedagtes rig. Want dit is goed van ewigheidswaarde. Jy sien, nou mors ons nie meer tyd nie. Nou slaat ons nie meer in die lig nie. Nou hardloop ons nie asof waar nie 'n wenstreep is. En wat julle van my geleer en ontvang en gehoor gesien het, dit moet julle doen. En God wat vrede gee, sal by julle wees in ons access in dit. Ek gaan daarso, Paulus het iets gesê wat baie belangrik is, dat ons fokus hou. Dit is deel van die droppunt. Hy Filippense 1 vers 1 en hy sê, want vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. En dis waarvoor ons hier is. Matteus 6:33, net voor daai 34. Ek wil net sê, ons hardloop nie elkeen sy eie resies. Hy sê, soek allereers die koninkryk van God. So ons hardloop vir die koninkrykspad. Ons is team kingdom, nee. En hy sê, soek allereers die koninkryk van God, sy wil, sy geregtigheid. So hy bring ons almal in pas, ons hardloop dieselfde resies. Ons hardloop vir dieselfde wenstreep. Ons hardloop vir dieselfde Jesus wat met oop arms by die wenstreep staan. Maar elkeen hardloop vir sy eie prys. Jy kan nie vir my prys hardloop nie, en ek kan nie vir jou prys hardloop nie. Nee, so daar's 'n eenheid in dit ook. Dat ons weet, ons is in dieselfde span, ons is nie teen mekaar begin hardloop nie. Ons hardloop mekaar in, en waar boete agterraak, hak ons in, ons trek op. Saam, op die resies. En daarom moet ons mekaar bemoedig. En ek hoop vandag se woord